2 shoes, then you have a pair of shoes. Okay? So instead of counting, I ask you how many shoes you have. Dan gaan tel jy al jou skoene en jy was nou sê jy ek het 30 skoene. Instead of saying I have 30 shoes, you rather than say I have 15 pairs of shoes. Ek het 15 paar skoene. Because it's unnecessary to count every single shoe, want hopelik is dit 2 dieselfde. Okay? Dieselfde as ek vir jou vra, hoeveel eiers het jy? Dan gaan jy nie vir my sê jy het 48 eiers nie. Jy gaan my sê jy het hoeveel dosyn eiers? 4, nee, want van daar tot daar gedeel deur 12, because 1 dozen is 12. So this is 4 dozen eggs. Okay, nou dieselfde in wetenskap. As ek vir jou sê, okay, hierso het jy 'n houertjie en ons gaan dit hierso by 'n poeier sit. So you have a container there with liquid, let's say hydrochloric acid, and you're going to add that to zinc, for example. En nou wil ek vir jou vra, okay, maar hoeveel gaan jy by hoeveel bysit? How do you know how much to add to how much? Then you're not going to say, okay, here I'm going to take 6,02 times 10 to the power 23 molecules, and then here I'm going to take 12,04 times 10 to the power 23 molecules. Jy gaan nie dit sê nie. Okay, want ons is wetenskaplikes, we are lazy but effective. Nee? Ja, lui maar effectief. So instead of saying that, I'm going to say, I'm going to take 1 mole of this, and I'm going to add it to 2 moles of that. So ons baie makliker. Wel, daar is dubbel soveel soos daar. Nee, ag nee, ek is sommer nou maar net opgemaak. Ja. Alright, so you get the idea how we're going to use it. Okay, hoe ons dit gaan gebruik? Ons groepeer hulle net bymekaar. Ja? Okay, wat is fout, Kylen? Okay, waar het ek jou verloor? Verstaan jy daai deel? Okay, nou in plaas van net sê 2 skoene het jy 'n paar skoene. Dieselfde ding hier. In plaas van sê 6,02 mal 10 to die 32 molekules, gaan ek nou sê ek het 1 mol molekules. Dis dieselfde. Presies, dis al wat jy moet verstaan. Dat daai hoeveelheid is dieselfde as daai hoeveelheid, maar dis nie gelink aan water nie. Jy kan soveel, soos hy in die video gesê het, balle hê, donuts hê, geld hê, mense hê, stoele hê, watermolekules hê. So daai sê net vir jou hoeveel van iets jy het. Dis al. Soos 'n ton nie, vir ek kan sê jy het 'n ton. Yes. Ja. Die maak nou daar so. Okay, so hoor. Hey guys, shh. 'n molekuul is mos so klein. Ja. So sê nou maar jy het so 'n klein bietjie ekstra water. Dan gaan jy nou net 'n klein bietjie ekstra as wat daai getal is molekules hê. Ja, so jy gaan dalk hê 1,23 molekules. Of jy gaan dalk hê 0,95 molekules. So dit maak eintlik so op daai getal is net 'n Daai getal is 1 mol, maar jy het nie altyd presies 1 mol nie. So jy kan hê oepsie, jy kan hê 40 eiers. Hoeveel dosyn eiers het jy dan? 3 dosyne dan. Vir ons jy gaan sê 40 gedeel deur 12 gee vir wat? 3,66. Daar's 8 oor 8 gedeel deur 12 gee vir wat? Kom nou julle. Dis 2 keer 6,66. 40 gedeel deur 12 gee vir jou. Sien jy gaan hê 3, oepsie. Ek het pen gebreek. Hæ? Ja. Nee, te veel. Okay, dis zijn eiers. Sjap, is julle met my? Ja? Ja. So as jy dit nou in 'n ander formule gaan skryf, gaan dit 3,33 mal 10 to the power 23. Nee, maar ons is nou by design. Hey guys, I can't focus. Ja. As jy afgaan, dis al 'n water ding daar. So as jy afgaan op
die boot. Daar die 6,002 maal 10 tot die mag 23. Hoe gaan jy nou daai 3,33 daarin vang? Nee, maar daar was nou by dosyn. Ja, dus nou, hoe gaan jy van dit af na dit? Nee, maar hoekom wil ons is die idee is hoeveel eiers ek het. En dan die 23 gaan nie oor hoeveel, dit gaan oor soos wat juffrou gesê, dit is soos in wetenskaplike notasie, so daar is eintlik verskriklik baie nulle die 23 sit om te sê hoeveel nulle daar is. OK, kom ons gaan aan die les dan kyk ons, want ons gaan nog 'n paar keer dieselfde ding oor sê. Ja. As jy net vra 1 mol is nou dis mos nou 3,5 Dis vir water. 1 mol water is soveel. maar met suiker Gaan dit nie 3,5 teelepels nie wees nie, dit gaan baie meer wees. Ja, dis wat ek wil weet, is hoe weet mens presies hoeveel is 1 mol, hoeveel gram is 1 mol? Dit gaan kyk na die molêre massa, dis wat ek nou gaan doen. Ja. Daai bottel van suur wat ons nou daar geteken het, so hy het nou soveel molekules presies soos wat ons gesê het. Maar hy sê net maar 20 ml. Ja, maar dis in my voorbeeld, né? Nee? En dan water wat sê net maar 15 ml het. Kom ons sê is digter dan. Gaan hy ook soveel molekules kan hê. Oor so dit daai om te sê. Right, dankie. Gali, what are you busy with? What are you busy with? With your homework. Go back to the notes, where we are. You as well, Carabello. Right. Okay, so, kom ons gaan dit gou weer deur. So now we have the idea of 1 mole, die idee van 1 mole, is net die hoeveelheid. It's just the amount of particles you have. It's not linked to a specific water or element or molecule or enigiets. Dis net hoeveel. Okay? So as ons 1 mol koolstof het, if I have 1 mole of carbon, okay, then how much carbon do I have? So as ek fisies, hoeveel? How do I see that is 1 mole? As jy gaan kyk, koolstof se massa, carbon's molar mass is 12. Okay, and that is why its molar mass is 12. As jy 12 gram koolstof het, if you have 12 grams of carbon, then you'll have 1 mole of carbon. Okay, of 6,02 maal 10⁻23 atome koolstof. Okay, as ons kyk na swaal, if we look at sulfur, sulfur's mass is what is 32. So as jy 32 gram swaal het, dat jy 1 mol swaal. Okay, so for each thing it will be different, because if I have 1 mole of 1 mole of nails, and if I have 1 mole of elephants, okay, that's how many nails I have, or how many elephants I have. Hoeveel dink jy gaan hierdie weeg? How much will this weigh? The nails. Huh? Min? Nee? Dit is soveel deeltjies. Hoeveel gram weeg een speld? 1 gram for 1 nail? As dit 2 gram weeg, gaan jy 1,2 maal 10⁻24. Ja. En as dit 1 gram is, 1 gram van elkeen van daai. gaan dit 6,02 maal 10⁻23 gram wees. Hoeveel kilogram is dit? Tot die 20 kilogram. Okay. Nou, hoeveel olifante? As olifante soveel weeg? Nee, hoeveel weeg 'n olifant? Hoeveel dis sê 2 ton? So then it will be 1.2 times 0.4 times 10 to the power 26 kilograms. Ek het dit gemaak met 2. Okay, wag net, laat ek net gou klaar praat. So,
even though I have the same amount, 1 mol, selfde hoeveelheid, dis heeltemal verskillende goed. It's completely different things, so their masses will be very much different. Okay, dit is wat jy vandag moet wegvat. 1 mol is just how many. It's not the mass. It's hoeveel jy het. Ja, Erik. So maar as ons nou gepraat het van in plaas van die hoeveelheid nou olifant en gesê die soos die hoeveelheid atome waar molekules waar elkeen bestaan. Dan sou ons nou die Dan sou baie meer wees. Baie. Is meer gesê want hy is digter as helemaal die. Nee. Dis nie digter nie. Wat nie En 'n olifant bestaan uit 'n miljoen verskillende deeltjies en 'n speld bestaan uit. as jy nou vat sy sien maar sy vel, sy vel. Nee, maar ons kan nie net sy vel vat en dan kan ek net die laagie waar hy te speld is. Enigiets waar Sê weer? staal is digter is mos met enigiets waar olifant. Nee. Ja, jy moenie digtheid so inbring nie. Ja. Hoekom? Ons het gesê 2 mol. 2 ton. Oor is waar het is 23. Nee, is nie 23 want jy het 2 ton. Nee, ons 2 ton is 2000 kilogram. So jy moet nie maar met 2 doen, maar met 2000. Ja. Right, thank you. So, volgende hier, so sê hulle vir jou weer, wat is 'n mol? Okay, so you can see I'm repeating myself a lot here because this concept is very important. Jy moet hom verstaan. Okay, so 1 mole of anything is so many particles. 6,02 mal 10 to the 23 deeltjies. Now these particles can be atoms, they can be ions, they can be molecules, hulle kan enigiets wees. Okay. And it has the mass, the same mass, selfde massa as die relatiewe formule of atoommassa, the same relative atomic of formula mass, want dit hang af werk jy met 'n atoom of werk jy met 'n hele verbinding. Okay, so a last example there, if you look at calcium, die periodieke tabel, calcium's mass is 40. So if you have 40 grams of calcium, 40 gram daarvan, dan het jy soveel calcium atome. Okay, you can see here I have a lot of videos that we don't have time for, wat jy ook nog kan by gaan kyk. So you can type that into YouTube and you can go check more videos. Okay, so as jy hier kyk na molare massa, mole mass, dan moet jy hopelik nou kan aflei dat goed, dit is die massa, mole mass, the mass of 1 mole. So as jy atomic mass gehad het, die atoomse massa, formule massa, nou het jy mole mass. Maar dis alles dieselfde ding. Hulle het net verskillende name. Okay, it's all exactly the same thing. So the molar mass is the mass of 1 mole of any substance. It's called its molar mass. And the unit for that, so nou gaan ons begin met eenhede werk, is gram per mol. Grams per mol. Gram per mol. Okay, goed. And we'll get to why that is a bit later on. Okay, so as ons kyk na byvoorbeeld natrium, sodium. Okay, as jy kyk na sy molare massa, it's 23. So that means if you go measure off 23 grams, as jy 23 gram gaan afweeg, dan gaan jy 1 mol natrium deeltjies hê, of 6,02 mal 10 to the 23 deeltjies natrium. Okay, if you look at water's molar mass, then you'll see it's 18. Dan beteken dit jy het soveel watermolekules of 1 mol watermolekules. Okay. Then if you look at calcium chloride formula, the molar mass for that is 111. So as jy calcium chloride vat and you weigh over 111 grams, then you'll have 1 mole of calcium chloride. Or you have 6,02 times 10 to 23 formula units of calcium chloride. Okay. Nou wil ek gaan jou brein verder breek. As ons sê, let's say I have a man
Okay? And I go break that man apart. Okay? Then I have a head, a body, 2 arms, and 2 legs. Nee? So one man gives me head, body, 2 arms, 2 legs. So een ding, een ding gee vir my 1 plus 1 plus 2 plus 2, 2, 2, gee vir my 6 goed. Yes? You all get that? You all see that? One man gives me 6 things. Now I tell you, I don't have just one man. I actually had 6 men. How many heads do I have now? 6 heads, 6 bodies, 12 arms, 12 legs. Nou sê ek vir jou, ek het nie 6 manne nie, ek het 'n mol manne. 6,02 maal 10 to die mag 23 manne. Hoeveel koppe het ek? 6,02 maal 10 to die mag 23. Hoeveel lywe het ek? Tik het in jou sakrekenaar in, dan sê jy vir my. In jou sakrekenaar. 2 maal 6,02 maal 10 to die mag 23. Okay. So wat ek wil hê jy moet daar sien, what I want you to see is, it's not an equal sign. Dis nie 'n is gelyk aan teken nie. Dis 'n een ding, gee vir my wat en wat en wat en wat. Okay. So with this in mind, met dit nou in jou agterkop, wil ek eers moet gou kyk na hierdie ene van calciumchloride. If I have calcium chloride and that splits up, hy breek op in water. Dan het ek die calcium ion en 2 chloor ione. I have the calcium ion and 2 chlorine ions. Yes? So dit sê vir my as ek een van hierdie goeters het, dan gaan ek een hiervan hê en 2 daarvan hê. So if I have 1 calcium chloride molecule and it splits up into its ions, then I'm going to have 1 calcium ion and 2 chlorine ions. Nee? Okay? Of as ek sê ek het 6,02 maal 10 to die mag 23 molekules, then I'm going to have 6,02 times 10 to the power 23 calcium ions, cations, en ek gaan hê 12,04 maal 10 to die mag 23 chloor ione. Ja? Ja. Kan jy vir my spesifiek kom kyk om my afsluit te Ja, ek doen die mag 27. Right, is julle met my? Soort van? Okay, wie sê nee? What's wrong, Rory? Ja? Which part? Are you sure? Hey, George, shh. Yes. Yes. Kijk. Goed, dan laaste bietjie so last bit is the molar gas volume en dit is eintlik waar Avogadro se eksperiment vandaan kom. Where Avogadro's experiment comes from is this gas volume idea. Okay? And I'm going to start here at the bottom. He said that if you have equal volumes, 2 liters, 3 liters, wat ook al, equal volumes of all gases. So dit kan enige gas wees. And they are at the same temperature,
and they are at the same pressure. Okay, so alle gasse, selfde temperatuur, selfde druk, selfde volume. Then you will have equal number of molecules. Okay? Werk dit die vrou. Mag ek sien die, ek hoor die register die saal is klaar. Alright, so assembly is done. We will continue in the next lesson. Grade 10 today English